Die praktyk van die lewe. Matteus 13 vers 55 sê: Is hy dan nie die seun van die skrynwerker nie? Staan sy moeder nie bekend as Maria en sy broers as Jakobus, Josef, Simon en Judas nie? Daar is drie soorte leer. Kennis word rasioneel oorgedra deur ons kinders in te lig, boeke te laat lees of na die internet te stuur. Dis die tipe leer wat by 'n skool plaasvind. Waardes en houdings word op kinders afgevryf deur ons optrede en voorbeeld. Die Engelse spreekwoord sê, "It is caught, not taught." Vaardighede word oorgedra deur demonstrasie en oefening. Dit word eers verduidelik, dan voorgedoen, dan mee gehelp en uiteindelik afgegee. Vaardighede word ook in verhouding geleer, soos wat Josef Jesus alles oor skrynwerk geleer het, tot hy in eie reg 'n skrynwerker was. Iemand moet 'n kind leer kos maak, klere stryk, sosiaal verkeer, musiek maak, 'n sport doen, motors herstel. Vat dus jou kinders saam en wys hulle hoe om dinge te doen. Dis tragies as daar nie 'n pappa of mamma is om 'n kind die praktyk van die lewe te leer nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, U woord is vol advies oor die praktiese aspekte van die lewe, oor geld, verhoudings, werk, familie. Laat ek my kinders leer hoe om te leef, te werk, te bid, te glo. Amen. Die Here seën jou.